Ons gemeenskap bou instellings. Veral kennisinstellings. Want ons is, net soos ons voorouers, gewone mense, in ongewone omstandighede, wat klein begin bou aan buitengewone wonderwerke. Wanneer ons na die geskiedenis kyk, weet ons dat die toekoms altyd moontlik is. Net soos ons voorouers, wat wêreldklas instellings soos Sanlam en Santam en Volkskas en die FHK gebou het, bou ons steeds voort in vandag se onsekere tye. Ons doen dit vir ons nageslag, nie omdat ons 'n keuse het nie, maar omdat daar nie 'n alternatief is nie. Jy het nou gesien wat solidariteit alles vir jou gemeenskap doen. En wat gaan jy doen? Ga na www.solidariteit.co.za, raak betrokke en maak 'n verskil.